Nou ja, laat ek gou vir julle 'n vraag vra. Hier in Katu is daar 10 matriekseuns wat COVID-19 het. En hulle is allemaal huis toegestuur. En die skool is gesanitise. Wat omtrent dit maak nie vir julle sin nie? En hoekom het die koerant, Gazette, Judy, hoekom het jy nie hierdie vraag gaan vra nie? Hoekom is dit net ek wat hierdie type vraag vra? So die skool het daai seuns huis toe gestuur en hulle is nie gekwarantyn. Hulle is nie onder kwarantyn geplaas nie. Maar hulle is tussen die res van Katoose mense in die dorp ingestuur. Wat omtrent dit maak nie vir julle sin nie? Wat omtrent die feit dat jy 'n masker dra en dan kom jy by die huis, dan is daai masker en al jou klere kwansuis gekontamineer met hierdie virus waarvoor jy so bang is, wat jy nie glo dat ons Skepper ons sal kan beskerm teen daardie klein virus nie. Nee, maar jy glo mos eerder dat 'n masker jou gaan beskerm en dat ons Skepper jou nie gaan beskerm nie. Ok, so nou wil ek by julle vra, by julle hoor, en ek soek asseblief antwoorde, want julle allemaal sit en slaap. Julle laat toe dat die Chinese vir Malema gebruik om ons te verdeel, so dat daar minder getalle gaan wees, wanneer ons mekaar gaan begin uitwis, so dat hulle 13 poliestasies ons land kan oorvat, sonder om 'n wapen op te tel. Ja, die Chinese gebruik vir Malema, om vir jou en vir my, 'n rat voor die oë te draai, so dat ons fokus op Malema is, en nie op die regte vyand, die Chinese, wat ons land besig is om oor te vat nie. Ok, so hoekom is daar 13 Chinese poliestasies in ons land? Nee, julle vra nie, volk. Julle gaan te gronde as gevolg van 'n gebrek aan kennis. Maar ek vra nou vir julle, daai 10 seuns wat nou in die dorp ingestuur is, hoekom is hulle nie gekwarantyn nie? Hoekom is daai 13 poliestasies toegelaat om opgerig te word in Suid-Afrika? En daar is nie een Afrikaanse poliestasie in Suid-Afrika nie. Ok, ek gaan hierdie ding op YouTube sit. So like en subscribe en ring de bel, want jou Laurens gaan nie sy bek hou nie. Ok, so gaan en vat hierdie boodskap en sit hom op jou foon en deel hom per WhatsApp uit en sorg dat hierdie motorfietsritte en hierdie samekomste by Pil Creer dag stopgesit word en laat ons die regte vyand target. Die regte vyand is die Chinese wat ons land oorvat. Ok, net soos wat hulle my pop se boodskap geblok het en ek vir 3 dae geblok is van Facebook af, so gaat hulle ook hierdie boodskap blok, want ek praat die waarheid. Ok, wat gaan jy doen daaromtrent? Gaan jy die boodskap los? En dan gaan jy ook saam met jou gesin binne in een van die kuste beland, wat 10 mense se liggame vat, wat hulle hier verby die Noord-Kaapse pad, op die Kroemond pad, na Johannesburg toe gevat het. Wat gaan jy maak? Gaan jy die boodskap deel? En gaan ons 'n dag saam roep? Gaan ons plakate in Afrikaans en Engels en Khoisa en Sotho en Zulu uitprint? En vir die mense van Suid-Afrika wat hier gebore is, sê, kom ons staan op teen die regte vyand. En dan gaan ons hiervan af vorentoe. Of gaan julle Zulus, Khoisas, Sotho's, boervolk en die Engelse, gaan julle toelaat dat die Chinese die land oorvat sonder om 'n wapen op te tel? Of gaan julle verdeeld bly en toekyk hoe hulle nog 13 poliestasies gaan oprig? Ja, hulle gaan hierdie boodskap stop. So ek gaan eers hierdie boodskap na 'n paar ander mense toe stuur op WhatsApp. En dan moet julle sorg dat hierdie boodskap uitgaan buitekant toe. Want dit is die waarheid. En dit is die feite. Jou Laurens van Katoo oor en uit. Doen iets. Like, subscribe en ring the bell. Okay?